Goeiemôre almal. Voor ons begin, gun my net die geleentheid om namens myself, ons gemeente, my gesin, ons kerkraad, ons innige meegevoel en simpatie ook teenoor u te betuig. In besonder om Johan, Annie Martie, Louise, Francisca, Megan, Daniel en almal wat hartseer is oor die afsterwe van Marcel. Ons bid in hierdie tyd ook die Here se seën en se troos toe en dat hy ook krag sal ontvang om deur hierdie tyd te kan kom. Terwyl jy net so bly sit, kom ons ontvang net die fotum en die seëngroet van die Here. Jesus Christus het per geleentheid gesê: "Julle moenie ontsteld wees nie. Glo in God en glo ook in my. In die huis my Vader is daar baie woonplek." Genade en vrede vir julle van God onse Vader en Jesus Christus onse Here en deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan nou luister na 'n huldeblyk, 'n presentation saam met 'n paar liedjies wat die familie graag gehad het, almal van u moet indeel voordat ons met die verdere verrigtinge voortgaan. Kom ons sit net so en dan luister ons en kyk ons na die beeldmateriaal op die bord. See it one last.
familie en vriende. As 'n mens so na hierdie videogreep kyk en na die herinneringe, dan kan 'n mens sien dat Marcel iemand is wat gelewe het. En daar's baie goeie herinneringe saam met elkeen van u opgebou. Bande van liefde en vriendskap wat gesmee is. Dit maak dit vir my baie moeilik altyd om 'n teks te kies by 'n geleentheid soos hierdie. Ek het juist met hom Johan in die week gepraat en hy het 'n teks gesoek vir die blaadjie en ek het vir hom gesê, ek gaan nie 'n teks nou al gee nie, want ek het iets in gedagte, maar ek weet nog nie. En dit is presies hoe dit gewerk het ook. Gistermiddag met my voorbereiding het ek my hele idee verander en eintlik 'n ander teks gekies en ek het dit goed gedink om vandag vir ons 'n gedeelte te lees uit 1 Johannes 5 uit en dan ook 'n gedeelte uit Habakuk 3. Maar voordat ons uit die woord van die Here gaan lees, terwyl jy net so bly sit, kom ons doen net eers 'n gebed saam. Driemaal heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Heer, ons kom vanoggend na u toe omdat ons in hierdie omstandighede eintlik geen ander plek het om heen te gaan. Niemand kan regtig ons hartseer vertroos nie en niemand anders wat ons ken kan iets in die dood van ons geliefde doen. En dit laat ons baie keer wanhopig, moedeloos voel. Maar tog het ons in die geloof besluit om vandag hier te wees, want ons enigste hoop lê by u. U wat iets aan die ewige dood gedoen het. U wat genoeg vertroosting kan bring deur net 'n woord te spreek. U wat ons waarom vra verstaan en ons persoonlik bystaan in tye van voorspoed en nood. Here, en daarom is ons bede vanoggend. Spreek nou deur u woord, sodat ons u stem kan hoor. U stem wat ons vertroos en aan ons kalmte en rustigheid gee. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus, hy wat vir elkeen van ons uit die dood uit opgestaan het. Amen. Ek lees vir ons dan die gedeeltes uit 1 Johannes 5 vanaf vers 9 en dan Habakuk 3 vanaf vers 17. Ons aanvaar mense se getuienis, hoeveel te meer die getuienis van God, want dit is God wat getuig. En die getuienis handel oor sy Seun. Wie in die Seun van God glo, besit die getuienis in sy hart. Wie God nie glo nie, maak hom tot leenaar, omdat hy die getuienis glo wat God oor sy Seun gelewer het, nie glo nie. En die getuienis behels dit. God het aan ons die ewige lewe gegee en die lewe is deur sy Seun. Wie die Seun het, het die lewe. Wie nie die Seun het nie, het ook nie die lewe nie. En dan die baie bekende gedeelte uit Habakuk uit. Habakuk 3 vanaf vers 17. Al sou die vye boom nie bot nie, en daar geen druiwe aan die wingerd wees nie, al sou die olyfoes misluk en die lande geen oes lewer nie, al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie en die beeskrale sonder beeste wees, nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God, my redder. Die Here my God gee vir my krag, hy maak my voete soos die van 'n ribbok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Familie en vriende van Marcel, ek wil graag hierdie twee verse met julle vandag behandel. Habakuk 3 vers 18 en 1 Johannes 5 vers 11 wat sê, nogtans sal ek in die Here jubel. God het ons die ewige lewe gegee en die lewe is deur sy Seun. Wie die Seun het, het die lewe. Gemeente van ons Here Jesus Christus, 'n begrafnisdiens of 'n roudiens of gedenkdiens word gekenmerk deur mense se trane, hartseer, rousmart en herinneringe oor julle geliefde.
En dan wil 'n mens amper afvra, hoe is dit moontlik dat die predikant by hierdie geleentheid kan preek oor die teks uit Habakuk 3 vers 18 wat sê, nogtans sal ek in die Here jubel. 'N mens wil amper afvra, hy weet seker nie wat dit beteken om 'n geliefde pa, broer, vriend, of die ergste van alles, 'n kind aan die dood af te staan nie. Besef hy iets van hierdie ondraaglike pyn, hierdie hartseer, die verlange, die eensaamheid, die dood van 'n geliefde in jou lewe veroorsaak? Daar word nie verniet oor rou smart gepraat nie, want die dood van 'n geliefde bring wonde, wat rou is en wat seer is. Om te rou is rou. Die dood van 'n pa, 'n vriend, ons sê 'n vrou, 'n geliefde op 'n ryp leeftyd is pynlik. 'N mens kan dit verwag, want dit is die natuurlike verloop van 'n lewe. Maar die dood van, ek wil amper sê, 'n jong man in die vleur van sy lewe, gaan aan teen al die natuurlike verwagtings in. 'N mens sal amper sê, dit behoort nie so te wees nie. Kinders begrawe ouers op 'n stadium, want dis die verloop van die lewe. Maar in 'n situasie soos hierdie, is dit anders. Ouers wat 'n kind begrawe. En baie mense wat al 'n kind in die dood moes afstaan, sal getuig dat die dood van 'n kind seker die swaarste en moeilikste is om te verwerk. En dan hoe kan die predikant in hierdie omstandighede wat julle almal nou ervaar, praat oor nogtans sal ek jubel? Nou kom ek probeer dit verduidelik. Hierdie teks wat ek gelees het, wil nie sê dat ons pyn en swaar kry nie so erg is nie. Die teks wil nie hê dat ons sommer so ligtelik moet vergeet van hartseer nie. Nee. Die teks wil ons juist probeer help om te midde van rou smart, te midde van hartseer te kan sê nogtans. En dan word eintlik in die teologie gepraat van Habakuk se nogtans teologie. Dis 'n teologie wat Habakuk aan sy mense gegee het. Nou om jy net te vertel van die mense in hierdie situasie, die Galdeërs het gedreig om Jerusalem en tempel te verwoes, die roem van Juda se bevolking sou in ballingskap weggevoer word, alles wat vir hulle kosbaar was, alles wat vir hulle sekuriteit gebied het, was in gevaar. Daar was niks vir die mense om op te hoop nie. En anderzijds was daar die haglike omstandighede van die landbou as gevolg van die droogte en die gevolglike gebrek aan kos vir mense. Die vyeboom het nie gebot nie, daar was nie druiwe in die wingerde gewees nie, die lyfoes het misluk, daar was geen oes op die lande gewees nie, die kleinvee en die beeste het gevrek en daar was niks in die kampe en krale nie. En dan bely hy hierdie ding wat teen alle logiese verstand ingaan. Die nogtans. Die ten spyte van alles wat gebeur het. Nogtans bly daar vir hom vreugde oor. Sy omstandighede is verseker nie sy bron van vreugde nie, nee. Sy vreugde het 'n ander bron en die oorsprong, sy vreugde is in die Here. Te midde van alles kan hy juig oor God wat sy redder is. Want sy vreugde is gegrond in dit wat hy oor so baie jare by mense gehoor het. God het in die verlede sy mense telkmale gered uit gevare uit. Nieteenstaande sy teleurstellings, bekommernisse en vrese, is daar vir hom 'n nogtans wat vir hom vreugde bring. Die vreugde in God. En teen alle menslike logika in, het hierdie man steeds die bereidheid om te jubel. En dis die eienaardigheid van geloof in God. Dit ontken nie die harde werklikheid. Nee.
Dit probeer ook nie die lewe met sy pyn en hartseer ontvlug nie, nee. Maar dit kyk na die lewe vanuit die verbintenis aan God en waarin hy met elkeen van ons op pad is. Want die geloof open perspektiewe vanuit ons geloofsverbintenis aan God, wat ons lewens durf gee te midde van teleurstelling, te midde van swart, om in die Here te bly jubel. En van hierdie inherente krag, hierdie vreugde, lees ons op baie plekke in die Nuwe Testament. Ek het dit gebruik in die foto. Jesus bemoedig sy disippels voor sy dood en sê vir hulle, moenie ontsteld wees nie, want ek gaan om vir julle plek voor te berei, ek gaan na my Vader huis met sy baie wonings. Paulus praat in Romeine 8 van gelowiges wat as oorwinnaars is, ongeag wat met hulle gebeur. Dis die lied wat ons nou gaan luister, die oorwinningslied ook. Omdat daar niks is wat hulle van die liefde van God kan skei. Selfs nie eers die dood nie. 1 Tessalonisense 4 word mense getroos met die sekerheid dat ons nie hoef te treur soos mense wat geen hoop het nie, omdat ons glo en weet van Jesus Christus wat uit die dood uit opgestaan het en ons na hom toe sal neem. En in hierdie gedeelte wat ek gelees het uit 1 Johannes 5 word duidelik gestel dat die ware lewe net in Jesus te vinde is, omdat ons weet dat God ons aan ons die ewige lewe gegee het deur sy seun. Wie die seun het, het die lewe. Familie, vriende, teen hierdie agtergrond van hierdie tekste kan ons nou weer luister en probeer verstaan wat hierdie verse vir ons wil sê. Nogtans sal ek in die Here jubel. God het ons die ewige lewe gegee en die lewe is deur sy seun. Wie die seun het, het die lewe. Johan, Tannie Martie, familie, vriende, ons kan ons maar net probeer indink in die omvang en intensiteit van julle rouswart. Ons kan verstaan dat daar soveel vrae is. Die hoekoms, die waaroms, dit alles wat saam met hierdie gebeure gegaan het. En dit maal seker tydig en ontydig deur julle gedagtes. 'N mens soek na antwoorde. 'N mens wil dit graag verstaan, maar jy kry geen antwoorde nie. Mense probeer julle troos, probeer julle ondersteun, en ek weet julle waardeer dit. Maar dit neem niks weg van pyn en smart nie. Die dood van 'n geliefde is amper soos wanneer 'n mens op die rand van 'n diep donker afgrond staan, waarin jy afkyk, en nie die einde van die afgrond sien. En die woord van God wil julle vandag oortuig om nie net af te kyk. Af te kyk in die donker dieptes van die afgrond nie, maar om eintlik op te kyk na bo, na die hemel, na God en om na hom te luister. Hy nooi julle uit om eintlik saam met die psalmdigters en die gelowiges deur die eeue met hom te praat. Om te konfronteer met julle vrae, om te vertel van julle wonde, julle pyn, om te smeek vir krag en vertroosting. En vra hom om julle oë van geloof te gee om die oop graf van Jesus Christus te kan sien, eintlik om soos Stefanus tot in die hemel te kan sien. Want eers wanneer dit gebeur, eers wanneer jy iets van God se uitreik na jou toe in hierdie omstandighede beleef, as jy iets beleef van God wat teenwoordig is in jou hartseer, dan eers begin jy met trane in jou oë prewel. Nogtans sal ek in die Here jubel, want God het aan ons die ewige lewe gegee en die lewe is deur sy seun. Wie die seun het, het die lewe. Dit bly eintlik vir my nog steeds 'n vreemde verskynsel dat gelowiges by die dood, by 'n gedenkdiens, by 'n graf, met trane in hulle oë kan sing, ek sien 'n nuwe hemel kom, of ook na oorwinningslied luister.
En is eintlik net moontlik wanneer 'n mens te midde van jou hartseer die nogtans van die geloof kan ontdek. As ons opgekyk het en ons hulp by God gesoek het, kan ons ook met ander oë van geloof terugkyk. Nogtans sal ek in die Here jubel. En dis my gebed vir julle vandag. Dat julle ook te midde van julle hartseer, te midde van die terugkyk en dink aan al die tye wat julle saam was, alles te onthou, die mooi, die goeie dae. Onthou die vreugde wat hy aan julle as ouers gegee het, as suster gegee het, as vriend gegee het, as pa gegee het. Koester die verlede en die jare van saamwees. En dank God daarvoor. Jubel oor die mooie herinneringe wat ons nou na gekyk het en ook nog gaan kyk. Moenie net afkyk in die donker diepte van die afgrond nie, want dan sal die pyn in die hartseer net te veel word om te dra. My gebed is, mag jy krag kry om op te kyk na God en saam met Habakuk, al is dit prevelend, al is dit stotterend, al is jou oë vol trane, al is jou hart stikkend, die groot nogtans in die geloof te kan bely. Nogtans sal ek in die Here jubel, want God het aan ons die ewige lewe gegee en die lewe is deur sy seun. Wie die seun het, het die lewe. Ek het in die gesprek met Johan en Tannie Martie gepraat en ons het gepraat om mense oor daaroor om mense te groet. En ek sien dit baie keer by ouers wat kinders het wat oor see gaan werk en immigreer. En as mense iemand groet, dit maak dit 'n mens hartseer. Maar jy kan altyd in so 'n gesprek waar ouers kinders groet of waar mense vir 'n lang tyd weggaan, sal iemand altyd sê, wanneer sien ons jou weer? Want dit maak die wagtydperk net soveel beter. Dit maak dat jy uitsien na die herontmoeting. En as ons vandag hier by 'n gedenkdiens staan, dan groet ons ook iemand. Maar die dood maak dit amper so onseker. Dit voel asof dit 'n einde is. Maar dis juist hier die nogtans teologie van Habakuk. Want hy sê vandag, is tot ziens, tot weersiens. Ons gaan mekaar eendag weer sien. En daarom sal ek in die Here jubel, omdat hy dit vir ons moontlik gemaak het. Mag julle vandag in julle omstandighede, hoe moeilik dit ook al mag wees, met die pyn in jou hart en die verlange en die gemis en die trane in jou oë, stotterend kan sê, prevelend, nogtans sal ek in die Here jubel, want hy maak het vir ons moontlik om mekaar eendag weer te sien. Amen. Kom ons bid net saam. Ons Vader, ons lig in die hemel, Heer, ons as gelowiges weet, ons hoef nie die skaduwees van die dood te vrees nie. Ons weet, U is met ons. Here, maar in ons omstandighede kan ons nie anders as om die skaduwees, die afgronde rondom ons raak te sien nie. Die onsekerheid wat daar is, die hartseer, maak dit eintlik donker om ons. Here, maar wil U gee dat ons in sulke omstandighede net 'n bietjie verder sal kyk. Verby die skaduwees na U, die lig. Die skaduwees is juist vir ons as gelowiges die bewys vir lig. Gee dat ons verby die skaduwee van die dood kan kyk en 'n klip kan sien wat weggerol is voor 'n graf van Jesus Christus waar die lig deurbreek in die graf. En gee dat hierdie besef, hierdie familie, hierdie gesin
lig sal gee in hulle omstandighede. En daarom is ons gebed, Here, wil U skyn oor oom Johan, en die Martie, Louise, Francisca, Megan, Daniel, al die familie, almal wat hartseer is, al die vriende. Wil U so in hulle lewens skyn en hulle bewus maak van die lig dat hulle kan sê nogtans. Nogtans sal ons in die Here jubel. Ons dankie ook vir die tyd wat almal van hulle saam met Marcel hier op aarde gegin is. Wil U gee dat hierdie goeie herinneringe soos ligte in hulle gedagtes sal voortleef. Maar Here, ons gebed is ook dat hulle sal kan aangaan met die lewe, kan getuig van die lig vir die wêreld, van die nogtans in die geloof van Jesus Christus. En daarom bid ons ook al hierdie dinge in sy naam alleen, want hy het geskyn in die duisternis en die duisternis kon die lig nie uitdoof nie. Amen. Met die vriende, dat het die almagtige God behaag het om ons geliefde, tans gestorwe broer, Marcel Vermeer, tot hom te neem. Daarom neem ons afskeid van hom in die vaste en sekere hoop van die opstanding tot die lewe. Hy wat ons vernederde liggame aan sy verleerde liggaam gelyk sal maak en ons tot hom sal neem, tot in alle ewigheid. Hier waar ons eintlik van alle menslike hoop gestroop is, is daar net een vaste sekerheid wat vir ons oorbly. En dis die geloof in die drie enige God. Dit is wat maak dat ons kan sê, nogtans. En daarom wil ek nou die geloofsbelydenis aan julle voorhou. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in die heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees, en ek glo 'n ewige lewe. Amen. Om hierdie vriende, terwyl jy net so bly sit, kom ons ontvang net die seëngroet van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees sal by julle almal wees om selfs ook in hierdie omstandighede te kan sê, nogtans sal ek in die Here jubel. Amen. Familie en vriende, ons gaan dan nou vra dat ons verder sal aangaan met die huldeblyke. Ons vra dan vir Louise asseblief om na vore te kom. Ons liefste Marcel, die enigste rede hoekom ek vandag hier kan staan en 'n huldeblyk kan doen vir my Boeta, is net omdat ek waarlik glo ek jou eendag weer sal sien. Daardie wete dat ons weer saam sal lag, weer drukkie sal gee, dit gee my hoop en daaraan sal ek vashou. Want as dit nie daarvoor was nie, weet ek nie hoe sou ons die dag van môre in die oë kon kyk met die wete dat jy vir altyd weg is nie. Toe ons klein was, het jy eendag jou ore toegedruk en jou kop net geskud en vir my gesê,
Hou asseblief net op praat, jy maak my ore seer. Vandag is dit my voorreg, Boeta, om met jou en van jou te kan praat. En ek hoop nie jy druk weer jou ore toe nie. Marcel was gebore op die 24ste Julie 1977 in Newcastle. Hy was altyd 'n stil, rustige kind gewees. Hy was iemand wat van kleins af net 'n klein groep mense naby aan sy hart toegelaat het. Maar as jy eers daar was, was jy daar for life. Ek onthou ons grootword jare as van die beste tye in my lewe. Behalwe die keer toe jy my gehelp het om op die huis se dak te klim. En toe ek nie kon afkom nie, het jy my daar gelos. Vir ure lank was dit vir jou groot, het dit vir jou groot genot verskaf om my so te verpes. Totdat jy besef het ma en pa sou binnekort by die huis wees. Jy het toe vinnig vir my leer gebring sodat ek kon afklim en jou boude 'n lekker pak slaak om vryspring. Ons het soveel pret gehad. Saam bus gery skool toe. Altyd in die strate gespeel saam met ons bure. Jy was altyd my ouboet gewees. Dat my siel so kon uittrek. But you always had my back. Maak nie saak wat nie. Marcel, jy was pa en ma se trots gewees. Hulle seun wat vir hulle innig en diep lief gehad het. Jou ouers was mense wat jy altyd naby jou wou hê. En elke oomblik wat jy saam met hulle kon spandeer, het jy. Ek het altyd geweet, as ek hulle wil oornooi vir 'n kuier op 'n saterdag, sal ek dit vroeg moet reël. Want anders het jy hulle vriendelik verplig vir daai saterdag kuier daar by jou. Daar is soveel mooi herinneringe wat julle saam met mekaar deel. Soveel vakansies wat julle gehad het. Golftrips, visvang, uitstappies, kampnaweke. Ek weet Marcel was julle go-to guy gewees vir soveel dinge in die lewe en dat hy vir soveel jare vir julle soveel vreugde gebring het. Mux en Dad, ek wens so met my hele hart dat ek julle hierdie hartseer kon spaar. Maar weet asseblief een ding. Julle seun Marcel was vir julle so verskriklik baie lief gewees. En hy het geweet, julle was lief vir hom ook. Hou vas aan die mooi wat julle saam met hom gehad het. Daar is so baie. Ek weet, hy was julle trots. Dad, hy was jou beste pel. En moeder, hy was jou rots. Hy was julle happy place. En hy sal het vir altyd wees. En toe word my ou met 'n papa. Wat 'n ongelooflike groot vreugde in sy lewe. Het van die eerste dag wat hy vir Megan en Danielle in sy arms gehad het, geweet dis hoekom hy op aarde is. Dit was om julle twee dogters vir papa te kon wees. Julle het soveel mooi memories saam met papa. Soveel tye wat julle gespeel het en gelag het. Maar hy was ook kwaai wanneer hy moes wees. Want hy was so oneindig baie lief vir julle. Julle papa was die grootste voorbeeld van 'n gentleman. Ek weet, hy was julle superheld. Hy sal elke oomblik van elke dag by julle wees, want hy sal seker maak julle harte word nie gebreek nie. Hou vas aan julle papa se liefde vir julle. Dit sal nooit ooit minder word nie. Marcel was 'n absolute master in sy kraft gewees as dit kom by sy houtwerk. So baie van julle sal iets in julle huis of julle kantoor hê wat deur sy hande gemaak was. Net so sal daar min mense wees wat vandag hier sit of aanlyn kyk vir wie hy nog nie gehelp het met 'n nuwe paar bande nie.
Hy was verseker ons almal se go-to guy vir hulp. En altyd het hy die beste prys beding en seker gemaak ons word gehelp. Marcel het vir so baie jare homself uitgeleef in sy werk. Ek weet sy familie by Ottowiel gaan hom baie mis. Hy het altyd met soveel liefde en deernis gepraat van almal by Ottowiel. Julle was verseker sy werksfamilie gewees. Marcel het laat in sy lewe die voorreg gehad om sy sielsgenoot te ontmoet. Almal wat na aan Marcel was, sal weet hoe gelukkig hy die laaste maande van sy lewe was. Francisco, ek wens so, julle het meer tyd saam met mekaar gehad. Dankie dat jy hom so gelukkig gemaak het. So mooi na hom gekyk het. Het hom verstaan. Het hom so baie bederf. Het in sy laaste dae het jy sy hand vasgehad. Ek het so lekker sy siel uitgetrek, oor hy so verlief was op 43. Daai sprankel in sy oë was so helder. Ek en jy het mekaar gevind deur my broer. En vir die res van jou lewe sal jy 'n plekkie aan ons familie se tafel hê. En moet dit asseblief nooit vergeet nie. Marcel was 'n stil, sterk man wat diep spore in baie mense se lewe getrap het. Van sy jong dae af het hy geweet wat hy wou hê in die lewe. Hy was altyd 'n nederige siel wat hom nie veel gesteer het aan die fancy dinge van die lewe nie. Hy het in sy laaste jare homself omring met mense wat vir hom belangrik was. Sy hartsmense, sy familie, sy kinders, sy beste pelle. Soveel mooi memories wat julle almal saam met hom gemaak het. Marcel het 'n wonderlike paar vriende gehad wat baie na aan hom was. Hy het nie bloedbroers gehad nie, maar hy het wel hartsboeties gehad. JP en Marco en al sy ander pelle, julle was sy broers gewees. Ek weet hoe spesiaal dit is om sulke goeie vriende te hê. Ek het self 2 vriendinne wat nie my bloed is nie, maar my hartsissies. En daai band is ongelooflik spesiaal. Ek weet hoe erg hy oor julle was. Dankie dat julle hom lief gehad het. So baie happy memories het in die lewe met hom gedeel het. Koester dit en maak seker julle vat vir Sella saam op elke golftrip en elke kuier. Marcel, jou stoel aan ons tafels mag dalk leeg wees, maar jou plekkie in ons harte sal nooit wees nie. Jy sal altyd, elke liewe dag, onthou word. So baie mense was vir jou lief gewees. En so baie mense se seer is so groot. Maar ons hou vas aan die wete dat hierdie nie totsiens is nie. Maar eerder tot weersiens. Rus sag by ons hemelse Vader. Gaan goeie paar sokkie draai saam met jou oumas in die hemel. En hou die deure oop vir wanneer ons kom. Ons het jou almal so lief gehad, Marcel. Jou lewe hier op aarde was so die moeite werd gewees. Dankie dat jy ons almal se lewe hier 'n beter een gemaak het. Jou laaste dag was so swaar gewees. Vir jou en vir almal om jou. My oubet, jou fighting spirit was so eie aan wie jy is. You just never gave up in life, no matter what. Ek weet jy het nie opgegee nie. Ons hemelse Vader het net besluit dat hy hierdie groot engel nou eerder by hom wil hê. Ek het in my laaste 2 by mekaar wees oomblikke vir jou 'n liedjie gespeel.
wat ek graag vandag weer vir jou wil speel. Tot jou eer. Ek wou so graag hê, jy moet weet, jy was nie alleen nie. En dat ons Hemelse Vader jou op sy skouers sou gedra het deur hierdie tyd. Jy is nou by ons Hemelse Vader, jou nuwe happy place. Ons gun dit vir jou, ons liefste Marcel. Rus sag, my ou boet, tot ons mekaar weer eendag sien. Lief vir jou vir altyd. As vir
Behalwe vir elke Vrydag se detensie sit, is ek nog nooit so dankbaar gewees dat my vrou onderwyser is nie. Anders sou daar nie genoeg papier in my huis gewees het, wat nie deur my trane bederf is nie. Vandag groet ons 'n legende, 'n man wat harte geraak het. Oral waar hy gaan, het sy familie, vriende, kollegas, suppliers. Salas was my go-to guy, soos wat jy vroeër genoem het. Enige onsekerhede met 'n prys kon ek hom net lei, en hy was altyd daar om te help. Of as hy 'n haas het, 'n hoed uit my trek, deur skaars stok vir my te organise, het hy die ekstra myl gestap. Hy was 'n man wat groot waardering gehad het vir 'n ordentlike stuk steak, sport en 'n ligte brandewyn en 'n strontpraat sessie wat die geleentheid seël. Een saterdag na werksfunksie besluit ek en hy ons gaan 'n ligte ou brandewyntjie drink by Buffelsfontein. En 1 word 2, 2 word 3. Later kom die rekening en hy besluit toe dit is 'n baie goeie idee om vir die kelnerin te vra, sy moet ons ouderdom skat. As ek ouer geskat word as hy, is die rekening myne. As hy ouer geskat word as ek, is die rekening syne. Nou die van julle wat nie weet nie, ek is 12 jaar jonger as hy, en dit was die eerste, maar nie die laaste keer wat hy my geld gekos het nie. Ek het maar net vir hom gesê, ek voel dis omdat ek maar op my oorgewig is en 'n baard dra en hy altyd pynlik netjies geskeer is. Maar ja, dit is 'n opinie wat ons seker nou tot vandag toe nog oor sal stry. Maar hier is nie genoeg tyd in hierdie dag om ons herinneringe te deel nie. Vir kort en lank, hy is 'n man wat 'n grap kon vat, maar ook nooit gehywer het om hom uit te deel nie. Golf is taf sonder hom. Sondag na sondag was hy eerste in my driveway voor my hek, gereed om pak slaai uit te deel. Alhoewel het nie altyd sy rigting gegaan het nie, het hy nooit opgehou opgee nie. Hy het geveg tot op die laaste gat. En dit is hoe hy sal onthou word. As 'n man wat sy alles gegee het, 'n fighter, my eister. Soos my pa baie goed gesê het, Silas, jy het jou laaste pad gemis, maar jy het 'n ongelooflike ronde gehad. Ek dink dis 'n besonderse opsomming. Megan, Daniel, julle was sy alles. My oom, my tannie, Louise, iemand waarna ek kon opkyk. Francisca, hier my man laat gloei. Jy verstaan nie, die liefde in sy oë. Heinrich, sy seun wat hy nooit gehad het nie. En glo my,
Hy het nooit 'n geheim daarvan gemaak oor die liefde vir julle nie. So daarom koester ons die herinneringe saam. Ons hou die vuur aan die brand, die ys in die koeler. Rus sag my bed. Jy sal voortleef in ons harte. Die voorreg was myne. Gaan hulle dan so reël as daar nog iemand is wat iets wil sê? Ek dink nie ek weet nie of daar nog iemand is nie. Net nou van JP. Niemand iets spesifiek nie. Dan gaan ek so reël dat ons eers luister na die lied oorwinningslied. Ons gaan hom luister. Dis die lied wat ek eintlik graag die afsluiting wou gehanteer het. Omdat dit iets probeer sê van daai nogtans. Maak nie saak waar ons is in ons omstandighede nie. In Christus is ons altyd oorwinnaars. Omdat niks ons van sy liefde kan skei nie. So ons gaan eers luister na die lied, direk na die lied, gaan ek dan vir almal 'n geleentheid gee, as jy uitbeweeg, skies die bedankings direk daarna, en daarna sal ek dan aankondig hoe ons die, gaan uitbeweeg na die deure toe, en dan ons elkeen ook 'n geleentheid kan gee, om 'n kersie aan te steek. So ons gaan eers luister dan nou na die lied, die oorwinningslied, wat iets vir getuig van hierdie oorwinnaars wat almal van ons is, te midde van ons omstandighede. Thank you.
Familie, vriende, ons gaan dan vir Eddie vra om net die bedankings te doen en dan het ek ook net 'n kort bedanking wat ek net namens om Jan hulle ook net wil lees. Geliefdes, te midde van die hartseer en verlies wat ons tans ervaar, wil ons as 'n familie ook net graag stil staan en 'n paar bedankings doen. Eerstens, Francisca, Marcel, wil jy so graag aan ons voorstel verlede jaar en deel maak van die familie. En ons verstaan vandag hoekom. Baie dankie vir jou liefde, jou versorging, dat jy so mooi na hom gekyk het voordat hy siek geword het en nadat hy siek geword het, en dat jy by hom was tot aan die einde. Hy sou dit nie anders te wou gehad het nie. Ons is so jammer dat julle tydjie saam kort geknip is. En ek wil net beaam wat Louise gesê het, weet asseblief, dat jy reeds deel is van die familie, en dat jy altyd sal bly. Micheline, as familie wil ons vir jou graag so baie dankie sê. Eerstens vir jou behandeling van Marcel in die hospitaal as hy fysiotherapeut, maar tweedens en belangriker vir ons as 'n familie, sy emosionele reis deur die trauma, vir jou daaglikse boodskappe aan Francisca en Louise, wat ons ook gereeld met die hele familie kon gedeel het. Soms was jy op 'n drafstap op pad na 'n ander pasiënt toe, ander kere na 'n lang skof in jou kar op pad huis toe. Maar jy het altyd tyd gemaak om by Marcel om te gaan en ons hoogte te hou van sy toestand en hoe met hom gaan. Jou boodskap het so baie gehelp om die angs en onsekerheid wat ons ervaar het omdat ons nie by hom kon gewees het nie, weg te vat en daarvoor sê ons vir baie dankie. Dr. Kefilwe het hier en die personeel by Pretoria Oos Hospitaal, wat so mooi na Marcel gekyk het in tyd wat hy in hospitaal was, en regtig alles in hulle vermoë gedoen het om hom gesond te probeer maak. En dan wil ons ook baie dankie sê vir Patrys en die personeel van Afpop in Pretoria Oos, wie regtig onder baie moeilike omstandighede en baie druk wat hulle tans ervaar, vir ons met baie deernis en liefde deur die proses gelei het en vir ons pragtige diens ons verskaf het. Dominee Thomas Dreyer, vir die besoek en ondersteuning aan die familie verlede week, en ook die pragtige boodskap van geloof, hoop en liefde vandag. Ons koppe en ons harte moes vandag ontmoet terwyl ons afskeid neem van Marcel. En van hier af kan ons almal aangaan op ons individuele reise om 'n vorm van berusting en aanvaarding te vind. Diane en Gerrit en Steve van die kerk, julle lewer 'n fantastiese diens vir families in rou en doen waarlik God se werk hier. Dankie vir julle koördinering om dit moontlik te maak dat ons vandag hier in persoon, maar ook deur hierdie uitsending by mekaar kan kom en op die pragtige wyse van Marcel te kan totsiens sê. Paul van Ottowiel, waar Marcel gewerk het, en Andre en al die kollegas, al die verskillende verskaffers van die groep, deur die boodskappe van ondersteuning, die afleweringe van blomme en selfs 'n koek, besef ons as 'n familie nou eers hoeveel verhoudings Marcel gehad het en hoe naby hy aan elke liewe een van julle was. Hy was soveel mense se bandebroker, soos Louise genoem het. En het so baie geniet om saam met julle te werk, hard saam met julle te werk en ook hard saam met julle te lag. Baie dankie vir al julle ondersteuning. Dan die familie en die vriende, die wat van ver gereis het om hier te kan wees, sowel as die wat het nie kon gemaak het weens soveel ander redes om nie te kon uitkom nie, wat na die uitsending kyk, waar julle ook al is, van hier in Pretoria, tot in Newcastle, Rustenburg, Pietermaritzburg, Ladysmith, Bloemfontein en Kaapstad, Wenen in Oostenryk, Londen in Engeland, Porto in Portugal en Auckland in Nieu-Seeland. Baie dankie vir al die boodskappe en die oproepe van ondersteuning, julle liefde, die blomme wat gestuur is, die kos wat by ons afgelever is en die staaltjies wat gedeel is oor Marcel se impak in julle lewens en in julle tye saam. My skoonouers het gevra, Martie en Johan, dat ek asseblief spesifiek vir Louise
moet bedank vir haar ongelooflike ondersteuning en liefde. Van Marcel's hospitalisasie tot en met die verrigtinge hier vandag. Louise, jy het nie teruggestaan vir enige emosionele pyn of persoonlike risiko om dit te probeer vir my deur daar te wees vir jou boet nie. Jy het sy hand vasgehou en sy voete gevryf en daarna vir ons terugvoer gegee en drukkies gegee wanneer jy kon. Ons vind berusting dat hy geweet het dat hy nie alleen was nie, dat jy en Francisca daar was en dankie dat jy ook gereed het vir die geleentheid dat ons vir hom kon tot sien sê. Geliefde is laaste, maar verseker nie, die minste nie. Dankie aan ons Hemelse Vader, dat Marcel met ons kon wees vir amper 44 jaar. Vir die mooie herinneringe en sy prachtige twee dogters as nalatingskap van sy tyd hier. Ons sê dankie as gelowiges dat Jesus Christus gekom het om die dood te oorwin. Die graf is leeg, hy het opgestaan. En ons is vry as gevolg daarvan. En dit gee ons die sekerheid, dat in spuite van die hartseer en die verlies wat ons tans ervaar, ons vir Marcel weer sal sien. Mag ons Hemelse Vader vir elkeen hier teenwoordig en ook allemaal wat na hierdie uitsending kyk, dra in hierdie moeilike tyd. Wees asseblief veilig, wees lief vir mekaar en kyk mooi na jouself. Baie dankie. Baie dankie, Eddie. Dan wil ek net namens om Johan en Tannie Martie net 'n kort bedankingsboodskap net voorlees. Liefste Louise en Eddie, 'n baie spesiale dankie dat julle beheer geneem het en met Francisca se hulp ons deur hierdie ongelooflike hartseer tyd gedra het en nog steeds ondersteun. Ons verstaan dat dit alles uit 'n plek van liefde kom. Maar ons wil hê dat julle weet dat ons julle opreg waardeer en lief het. Papa en mama. Dan gaan ek het so reël dat ons, wanneer jy uitbeweeg, sal jy sien in my linkerkant, is daar 'n tafeltjie met kersies op, wat jy kan aansteek, dis so tot nagedagtenis, en huldeblyk wat jy nog aan Marcel kan lewer, en ek gaan vra dat ons het so reël dat ons die naaste familie eerste kans gee om dit te doen en dan kan die res van u volg. Ons het maar die gebruik in ons gemeente dat ons allemaal opstaan en dan gaan ons die naaste familie eerste kans om die kerkgebou te verlaat en daarna volg die res. So kom ons staan op en as ek het reg het is daar ook twee liedere wat gespeel gaan word. Staan op en ons gaan hulle die kans om eerst die kerkgebou te verlaat.